Twee konserte en opwindende nieuwe muziek. Ons kan niks anders verwachten van een innoverende vrouw zoals Henriette Nommelie. Henriette, baie welkom, so lekker om jou hier te hebben. Hallo Rochelle, ach, het is verschrikkelijk lekker om weer bij jou te keier ook. Luister Henriette, eerstens veel geluk. Nummer 1 op iTunes en jij hebt zo pas je nieuwe album vrijgesteld in lockdown. Ja, weet jy, ek het mens beplan mos nou maar nie hierdie tipe goed hierdie album het uitgekom in hierdie tyd. Ons het op 'n stadium gedink, miskien moet dit terughou. Toe dink ek nee man, ek het die voorreg eintlik dat my album in lockdown tyd uitkom, so ek kan dit vir ewig onthou dat dit in hierdie snaakse tyd wat ons in is uitgekom het. En ja, ewe skielik moet almal afhanklik wees van sosiale media en om alles aanlyn te doen. So ewe skielik koop die mense ook musiek baie meer aanlyn. En ek is baie bevoorreg om daai nommer 1 te hê, want nou is mense afhanklik net van daai medium om musiek vanaf te koop. Ja, dit is 'n album wat ons baie lank aan gewerk het. So ek dink dit is vir my soos 'n hulle sê maar soos 'n sweet victory amper om so hard aan iets te werk en jy kry jy soos amper soos 'n medalje. Vir jou werk, so dis wat dit vir my beteken, ja. Ja, nee, absoluut. So vertel ons gou vinnig, Hartsland. Hoekom die titelsnit Hartsland? Die titelsnit van my album is Hartsland. Ek dink ek het daai liedjie se titel gekies omdat dit vir my omdat ek in hierdie land bly. Ek is trots op my land wat ek in bly. Ek het nog nooit 'n behoefte gehad om uit die land uit te trekkie. Maar ek dink dit is ook Hartsland omdat die liedjie gaan 'n bietjie oor die reis wat ek die afgelope paar jaar gehad het met 'n stem ook wat ingegee het en hard moes werk om dit halfweer terug te kry. En het sê van goue koring op my hartsland en ek dink dit kan 'n Christelike liedjie eintlik wees en die mense wat vir jou daar was in jou lewe en dan is die goue koring weer op jou hartsland. Na alles wat jy deur is en die mense wat jou bygestaan het en gebed en alles. So ek dink dis hoekom ek dit Hartsland genoem het. Ja, in die 5 jaar van jou leven, wat het jy die meeste ontdek van jouself? In die 5 jaar wat ek nou deur is met al die challenges eindelijk, het ek definitief ontdek ek is 'n sterker mens as wat ek gedink het ek is. Ja. Ek is 'n sagte mens van binne, maar ek het bietjie begin fight wys. Ek het begin wys dat ek wil, dit is wat ek wil doen, dis my passie. Ja. Ek wil op 'n verhoog staan, ek wil sing. En mens begin te besef waarvoor jy dit gedoen het. Jy het nie noodwendig net gedoen omdat dit vir jou lekker is. Jy het gedoen vir al die mense wat so na mens toe kom en sê hierdie liedjie het my deur hierdie tyd gedra. Of dis vir my so wonderlik as ek na jou hele album luister, het dit my deur 'n skei saak gebring of sulke tipe goed. So ek dink dit het daaroor begin gaan van die Here gee nie vir mense talent net om dit te geniet nie. Hy gee dit vir jou omdat dit iets moet beteken vir iemand. So ek dink dit het vir my begin belangrik raak en mense het dit half begin as vanselfsprekend aanvaar. Jy sing nou maar. Waar nou is ek baie meer dankbaar. Dit het my dankbaar gemaak. Jy sien, toe ek nou, toe my eerste liedjie uitkom, Druppel in die See, dit word uitgestuur op radiostasies, het ek daai oggend actually butterflies op my maag vir die eerste keer weer wat ek lank lank gehad het, want jy kry weer van vooraf daai waardering. So slegte tye maak jou meer dankbaar. Dit is die waarheid. Kom ons kom terug na die album toe. Watter platforms kan mense jou album kry? Wel, op die stadium is die album op al die digitale platforms en ek soos Deezer, Juke, Spotify, iTunes, Apple Music, al die digitale platforms vir musiek is dit op. Ons hoop maar dat dit in die winkels gaan wees ergens in hierdie jaar. Maar as dit nou nie by die winkels kan uitkom nie, dan kan hulle op al die platforms of gaan aflaai of die album koop. So dit is definitief oral beskikbaar waar jy dit kan aflaai. Ons wens jou alle sterkte toe en ons weet hierdie gaan somme platinum gaan, Henriette, want jy is daai vrou. Ag, baie dankie, Rochelle, ek waardeer dit baie.